Episode 5: Die reuk van oorlog. Ek het lank gedink dis net mense. Sy woede, sy trots, sy stilte. Maar toe ek die Gees begin hoor, het ek besef dis oorlog. Nie van vlees nie, maar van magte wat fluister. Narcisme is nie net 'n siekte nie, dis 'n strategie, 'n kopie van lig, gemaak om jou eie waarheid te verdraai. Om jou te laat glo jy's verkeerd omdat jy voel, dat jy moet twyfel omdat jy sien. Die vyand gebruik mense soos maskers, maar dis nie hulle wat jy beveg nie. Dis die gees agter die oë, die een wat voed op beheer, op vrees, op chaos wat sag klink. Ek het dit gesien in die klein goed, hoe woorde wapen word, hoe stilte straf raak, hoe liefde begin ruik soos skuld. Dis nie net gedrag nie, dis oorlog in klank en asem. Maar toe ek begin bid, het die atmosfeer verander. Ek het gevoel hoe iets beweeg, soos rook wat nie meer plek het om te skuil nie. Want wanneer God jou aanroep, kan donker nie bly staan nie. Want ons worstel nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu. Ek het opgehou beklei met mense, begin beklei met gebed. En dis daar waar ek vrede gevind het. Nie omdat die oorlog verby was nie, maar omdat ek uiteindelik geweet het aan watter kant ek staan. Dis vreemd hoe vrede ruik na rook wanneer jy deur vuur gestap het. Watter oorlog in jou lewe het jou geleer dat vrede nie die afwesigheid van stryd is nie, maar die teenwoordigheid van God?